Racheltjie het die kroon klaar gevleg. En toe sy na aan die werk kyk, het sy 'n perdeblommetjie opgemerk wat langs haar gegroei het. Sy het oorgeleun en die blommetjie gepluk en nader gebring, sodat sy die honderde saadjies kon sien wat regop gestaan en wag het vir die oomblik dat die wind so hard sou waai dat hulle weg kon vlieg. Perdeblommetjies is vir wense wat waar word, 'n simbool wat die meeste mense geken en gebruik het. Jong kinders het die blommetjies gepluk en gehoop hulle wense word bewaarheid. Sy het haar hand op haar bors gesit en gevoel hoe haar hart stadig klop. Die duiseligheid het haar nou meer dikwels oorval en is deur al hoe kleiner dingetjies veroorsaak. Sy het gewens dit wou sterker en harder klop, maar dit het saggies teen dieselfde pas voortgebons as toe sy haar hand 'n rukkie tevore op haar hart gehou het. Racheltjie het diep in die blommetjie gekyk en gevrees. Gee asseblief vir my 'n sterker hart. Sy het haar asem ingetrek en oor die perdeblommetjie geblaas, terwyl die saadjies deur die lug gewaai het. 'n Wind het skielik van die vallei opgekom en die saadjies geskep en die rigting waarin hulle gewaai het, verander. Hulle het in die veld agter haar gewaai. Racheltjie het omgedraai en hulle dop gehou, terwyl die saadjies uitmekaar dryf en in die veld verdwyn. Skielik het sy na 'n plant gestaar, wat sy glad nie geken het nie. Sy het 'n oud skreefies getrek soos sy probeer om dit uit te ken. Steeds onseker van die plant se identiteit, het sy opgestaan en nader geloop. "Wat is jy?" het sy vir die plant gefluister. Die plant was langer as Racheltjie en het groot groen blare gehad, amper soos die van 'n piesangboom. Wat wel haar aandag getrek het, was die helder oranje en blou blomme wat vanaf die stingels uitgegroei het. So enaardig as wat dit geklink het die blomme haar aan die koppe van kraanvoëls laat dink. Die groen basis het soos die bek van die voël gelyk, terwyl die blou en geel blare soos die vere gelyk het. Soos wat die wind hulle op en af laat wip het dit boonop gelyk asof hulle lewendig was. Racheltjie het haar hand stadig uitgesteek en aan een van die blomme geruk.